Heerlik om weer vanmôre saam met jou te kuier. Absolute voorreg. Dag 76. Ek is Rinus van Sion in Parys. Dien ander. Is dit nie wat Jesus ons kom leer het nie? Maar wat gebeur in Handelinge 6 vers 8? Stefanus, 'n man vol van God se genade en krag, het wonders en groot tekens onder die mense gedoen. Die weg van die Here is dat ons onsself eers in kleiner dinge bewys en soos ons getrou daarin is, sal hy ons groter dinge gee om te doen. Die beloning vir getrouheid in diens is groter diens. Jesus het op die toneel gekom en iets radikaals gesê toe hy gesê het: "Geluk word gevind in die verlies van jou lewe, in die weggee van jouself. Geluk word gevind in dien, nie in dien word nie. In gee, nie in ontvang nie." Vandag, as jy ietwat neerslagtig voel, is dit miskien omdat jy jouself nie besig hou met dien van ander nie. Wanneer jy voel om die handdoek in te gooi, neem eerder die handdoek op. Was iemand se voete en skielik sal jy verkoop wees. Stefanus het dit pragtig gemodelleer. Hy het begin deur tafels te bedien, weduwees te help voed. Nie noodwendig 'n glorieryke posisie nie, nie verhewe soort bediening nie, maar omdat hy getrou was, is hy toe verkies tot die amp van diaken, een van 7 mans wat deur die vroeë kerk gekies is as 'n man vol van die Heilige Gees, vol wysheid en vol goeie werke. En hier, 3 verse later, sien ons hom groot wonders en wonderwerke onder die volk doen. Stefanus het van 'n tafelbediening na 'n diaken, na 'n wonderwerker gegaan, omdat hy getrou was in elke stap. Mag ek en jy getrou wees met wat die Here vir ons gee om te doen. Amen.